7 dag terug met weights, weer specifiek arms vandaag. Ek het 1.5 kg weights hierso. Ek glo dit is zwaar genoeg, as jy zwaarder wil gaan is jy welkom. Ons gaan specifiek net met die weights arm oefeningen doen en dan gaan ons naar die mat toe gaan en daar een paar tricep oefeningen doen op die mat. So dit gaan lekker wees. Ok, so ek begin met my voete onder my heupe. En hulle kyk my vorentoe en ek gaan my arms net eers, kom ons begin met hierdie ouwe, is 'n lekker opwarming. My palms kyk agter toe, gaan inhale, exhale, press back, lê vorentoe, dat jy op jou tone gaan en kom terug. En begin dink daaraan dat jou maagspiere in en optrek, dat jy langer word. Maak jou borskas oop. Skouers oop, maag jy in en rock back weer een keer en en terug nog een keer en terug. Goed, sit nou jou hakke vir my teen mekaar, jou voete is oop in een veer posisie en ek wil hier met jou bene optrek, jou spiere wegtrek van jou knie af. Jou buide is actief, jou maag is in, jy moet voel, dit is een lang lijn, nee. Bring jou arms op, elleboog by die skouers, ons gaan inhaal, en ons gaan 1, en 2, en 3, en hou die skouers laag, hou die maag in, 4, onthou jou buide is jou ondersteuning, nee. 7, ons gaan so 12 doen, 8, 9, 10, 11, laaste 1, 12, maak oop, gaan uit, 1, en 2, en as jy ligter gewicht het, maak seker jy gebruik die spiere asof die weights verskrikkelijk zwaar is, hoor. Skouers af, ten die rug afgetrek, maag jy in. Nog 5, 4, 3, 2, en 1. Bring hom in, bring hom vorentoe en bring hom af. Goed, wys die palms na mekaar toe, ons gaan inhaal, exhale, lift op, en daar, en 2, en daar. 1, 3, en down, 4, is die nog so, 8, ek wil so eerst wiskunde doen, 7, is die spiere nog actief, 6, maag jy in, hou die lui so stil is wat jy kan, 5, 4, 3, 2, en die laaste, 1. Alright, bring hom aan. Ok, nou gaan ons op kante doen. Ons gaan 1, en daar. Kom, ons gaan net op peskaars. 2, net tot daar. En 3, en 4, en 5, en 6, en hier so is waar swaarder weights beteken nog wel uitdaging kan wees, vooral as jy dalk skouer probleme het, so ruil dit dalk uit vir iets ligter, nog 4, en 3, en 2, en 1, daar is sy, ok, nou, draai vir my, ek draai kantie, jy hoef nie, ek gaan kantie draai, my voete is parallel onder my heupe, en ek gaan in een squat gaan, so ek stuur my beide uit, maar ek wil nie een holrug hê nie, ek wil my pelvis intak, maag jy in, elleboog is styf in die sye, en my nek is lang, en ek gaan daar gaan, 1, en ek hou hem nou boven vir een rikkie, 2, en ek wil my skouers oop hê voor, 3, scoop that, abs, 4, trek dan maar spier in, 5, 6, nog,
6, 5, 4, hou haar maagspieren ingetrek, hou haar lang, 2, en 1, breng je arms my voor en toe, gaan af, rol af, kyk vir jou tone, en rol stadig op tot bo. Ok, is dit nog een keer, inhale, exhale, squat, knie gaan voor en toe, nee. Wat ons nou gaan doen is, ek gaan een fly doen, so ek gaan daar wees, want daar lang rug mag in en ons gaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nog 4, 4, 3, 2, 1. Laat sak jou weids af onder toe, gaan so, maak jy in, en slowly roll up. Tot boe. Ok. Nou, die laaste oefening wat ons stadig gaan neem, sit weer jou hakke te mekaar en hier is jy ook welkom om ligter weids te gebruik. En weer eens wrap around, nee, so, trek die spieren op, trek jou spieren na mekaar toe, knyp die buide. Vat jou weids op die punte vas, trek jy maag in en op, ons gaan inhaal, en as jylle nou in my klas gehad het, gaan jy weet, ons gaan sparklers doen. Ok, jylle gaan nou sien, inhaal. Exhale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reverse om, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, want daar reg uit arms, nee, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reverse, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En dit wat ek wil sê is, moet nie jou skouers optel nie, ga jou skouers plat af in jou rug, en nou, en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reverse, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, en net vir goeie maat, kom ons doen nog een keer, en nou, pressing up, en ons gaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reverse, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, daar is hy. Goed, nou gaan ons aan die mat toe beweeg vir die tricep oefeninge en dan so paar push-ups. Ok, nou is ek op my mat en nou gaan ons rarig net focus op ons tricep spiere. Ok, so ons gaan alles in hierdie posiesie doen. Ek gaan begin hier op my elleboog en ek wil rarig nie in my borskas in sak nie. Ek wil een sterk lyf hê, maag jy in hê. My pelvis, die harde deel van my pelvis, die sacrum deel, is op die grond. Ok, so ek trek om lekker diep in. Jy sien dat my hakke is in lyn met my buide en ek is pressed up. Nee, ek gaan in af, exhale gaan ek op. Daar. So dis die oefening en dan gaan ons weer af na onder. Goed, ons gaan dit probeer vir 45 sekondes doen. Kom ons kyk hoe gaan dit. Ons begin onder en ons lift. 1 en down. En 2 en down. Probeer om nie na vorm te verloor nie, nee. 3 en down. 4 en af. Ek weet nie, ek kom tel het nie, maar dit voel net reg. Kom ons kyk hoeveel doen ons, nee. 6 7 8, hou die maagspiere ingetrek, nee. 9 10, wat trek ons? En 11, daar is sy. Glit of nie? 45 sekondes is verby. Ok, so kom ons doen na die volgende een.
So hy gaan so lyk. Ons gaan bokkie onder begin. Ek gaan lift en dan gaan ek my maag opbring. En weer af en daar. OK. Op 45 sekondes jy gaan voel jou armspiere begin dalk bietjie brand. Dis 'n goeie idee. As jy nie alles kan doen nie, doen net sê net maar een deel van die oefening, die begin deeltjie en dan doen jy die skiep jy die res. OK, so doen wat jy kan doen. As jy gewrigte jou begin pla, as jy hierdie kant toe was, draai dit dalk sywaarts of agtertoe. Asof jy beter gaan werk, maar dit is beter dat jy jou hande vorentoe kyk, want dan oefen jy net jou triceps. Oomblik as jy jou arms begin draai, dan gaan jy ander spiere begin oefen. OK. Maak hier in. O ja, timer natuurlik. Jy gaan. En ons gaan op, lift, down, en af, en lift, op, down, en af, en op, lift, down, en jy moet jou buikies hier gebruik om jou buide op te kry, hoor, op, down, en af. En lift, op, down, en af, weer een keer, en op, lift, down, en af, kom ons doen nog een keer, en op, lift, down, en af, grond in, en dis 45 sekondes, joh, ek gaan vinnig verwerk. OK, so dit was die tweede oefening. Wat gaan vinnige breekie terwyl ek verduidelik. Wat ons nou gaan doen is tricep dips. So ek gaan op wees in hierdie posisie en ek gaan daar gaan. OK. Probeer om nie beide te laat sak nie, probeer die beide hoog hou. As hierdie vir jou bietjie moeilik is met jou bande in die lug, as jy welkom om daar te wees en daar te dip. OK, kleintjies dan net van die eerste oefening. Goed. Wat is dit aan? Aanpak. Kom ons draai. Goed. Here we go. En ons lift op in ons tabletop. Maag hier in. Ek wil net my posisie kry. Ekskuus. En ons gaan. 1, 2. Kom ons het so. 3, 20. 4, 5. En jy sal sien, is dit klein bewegingkie by my. 6, 8, 9. 10, nog 10, 10, 9, my beide wil sak, 5, gebruik daar by het spieren, 4, 3, 2, en 1, en rechts, daar is sy. OK, ek moet hier die tikkie afsit, is nou warm genoeg hier binnen. OK, wat gaan like a deep breath. OK. Volgende oefening lyk so. Gaan weer in my tabletop position in hand. En dan gaan ek uit en terug, uit en terug. OK. As dit vir jou te moeilik is om jou been reguit te kry, as dit nie vir jou werk nie, hou net die tabletop position dalk. Jy kan selfs weer tricep dips doen as jy eerder dit wil doen. Voel wat werk vir jou lyk, nee. OK. Kom ons hoop ek kry dit reg. Diep asems, nee. OK, let's start. En ons gaan opgaan in our tabletop position. Knyp daar beide, hou om daar. En ons gaan 1, 2, 3. Oeh, en het waar. 4, 4, 5, 5. Goeie oefening vir die buikies ook. 6, 6, 7, kom ons doen 10, 10, nee, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 10, and rest. Jy sal ook jou larig ook voel, dit is heel normaal, hoor, daar is hy, ons het actually 45 sekondes verdien. Goed, kom ons draag jou op ons maag heen. Dan die nou is die type push-up, wat ook op die triceps gefokus is.
voordat ons daar gaan, kom ons vat gauw een child's pose. En geen ek gaan die rug gebreek. Breng jou voorkop afgrond as jy kan. En stretch. Okay, goed. Nou, ek gaan dit op my knie doen. As jy wil, kan jy dit met reguit bene doen, 100%. Vat jou hande, maak 'n driehoekie met jou wysvinger en jou duim. Ek gaan my knie 'n bietjie verder uitvat en my voete oplig. Jy kan in 'n hande 4 voet posisie bly as jy wil. Onthou net, tap jou pelvis onder. Maak jy in en ons gaan 1 en ons gaan 12 doen. 2 3 4 5 6 7 8 Ons doen nog 8 en 8 7 6 Ek het gesê 12, maar ons is by 16, hè. Nog 4, julle kan dit doen. 3 2 1 En Awesome. Laat een deep breath. Kom ons trek nog aan die skouers en die triceps en die rug. Kom ons doen gauw cat stretch. Ons gaan inhale. Exhale cat en dit gaan we jou lae rug hier. Ronde lae rug hier. En dan weer uit en dan maak jou bokant van jou rug so hol as wat jy kan. So. En dan neutral. En round. En uit. En neutral. Goed. Vat jou arm. En sit hom tussen jou arm en jou been deur. En strak my daar. Stretch it as far as you possibly can. Jy wil jou rug oopmaak agter. So jy wil dink aan jou vlerkies wat ver uit mekaar uitgaan. En dan kom jy terug. En dan doen jy die ander kant. Sale story. Bouw in die lucht. En come back. Kom ons nog een keer aan elke kant. Door. En terug. En die laatste keer. Door. Baie lekker. En terug. Daar is sy. Goed, dan kan jy kruisbene sit. Kom ons doen dit. En ons strek gaan dat triceps, nee. Kijk, want hulle gaan dalk redelijk seer wees. Wat ek ook wil sê is, as jy voel hierdie is te min, kan jy die hele stel oefeninge weer herhaal oor. Jy kan verseker dit weer een keer doen as jy wil. Ander kant. Strak, strak, strak. Wat jy ook kan doen is met jou wides weer die tricep oefeninge doen. Triceps is een groot spiergroep. Hulle is moeilik om styf te kry. Kyk. So, jy kan dit ook paar keer herhaal hierdie oefeninge net om daai ekstra bietjie te kry. En aan die andere kant, strak af met jou hand en in die middel van jou rug, nee. Daar is hy. Vat een lekker diep asem, rol die skouers. Daar is hy. En dan moet julle een heerlijke dag hê.